So, but the members of Congress who, go to church on Sunday, who've just voted to ban the New Testament on campus, make it illegal to quote from the New Testament, the Christian Bible, how did they square that? I passed with flying colors, but I think their voters let them get away with it. I mean, they don't have to square it unless they're... But why would they want to do something like that? Because there's a lot of pressure in Congress to vote for these things. Hartlike goeiemiddag, kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Het nou so vinnige uittreksel gesien van 'n onderhoud wat gevoer was tussen Thomas Massie, Amerikaanse senator, en Tucker Carlson, seker twee van die min individue in die, noem dit maar, journalistieke Tucker Carlson sfeer, as ek kan sê, en dan natuurlik Thomas Massie in die leierskap van Amerika, een van die enkele, eerlike, opregte, vreeslose, nie omgekoopte senators nie. En dit is belangrik om hierdie mense te steun, hierdie mense, al is dit dan net by wyse van gebed, natuurlik wat geweldige krag in het, is dit baie belangrik, kykers en luisteraars, want ons gaan 'n verskriklike tyd nou in. Ek wou 'n video gemaak het nou vanmiddag oor net die gebeure op die wêreldvlak in terme van konflikte, olietankers wat gekonfiskeer is en wat net in die afgelope dag 24-48 uur gebeur het. 2026 spring rof weg. Ek gaan vir u dit eerlik sê, hy spring rof weg. Maar miskien met 'n volgende video sal ek dit vir u dalk dan net die nuusgebeure van die afgelope enkele dae dan nou, oor 2 of 3 dae maak ek weer 'n video, want ek sal meer video's moet maak, omdat ek het nog altyd gesê, soos dinge eskaleer, as daar vinnige eskalasie is, noemenswaardig, gevaarlike, vir wêreldstabiliteit, wat Suid-Afrika dan daarby in sal sluit, betrokke sal maak, en 'n groot effek dan nou, op ons stabiliteit ook sal hê, dan sal ek die video's dan eskaleer. En ek weet nie, as dit gaan soos dit nou gaan, en dit gaan so voortgaan 2026, is ons in vir 'n verskriklike jaar. Dit kan ek vir u 'n brief gee. Maar hoe dit ook al sy, kom ons kyk hoe alles ontwikkel. Wat vir my belangrik is in hierdie video, is hier sien ons dat lede van die Kongres het 'n besluit deurgevoer, 'n besluit geneem, overwhelmingly, sê Thomas Massie, oorweldigende, with flying colors, vleiende vaandels, noem dit wat jy wil, het hierdie lede van die Kongres 'n wet deurgevoer wat bepaal dat jy op kampusse nie die Nuwe Testament sal mag aanhaal nie. Nou, hoekom ek hierdie video dan vir u maak, is baie belangrik vir ons as gelowiges. Want Jesus het vir ons baie duidelik gesê in Matteus 24. Wanneer ons hierdie oorlog, gerugte van oorlog, is nou nie net meer gerugte nie. Dit raak nou die een nasie wat hier nie aan die opstand. Ons sien dit. Dan sê hy ook, gaan daar vervolging van die gelowiges wees, né? Daar gaan vervolging wees. So dit is belangrik vir ons as gelowiges om nie net die wêreld tekens te kyk en dan net te sê, o, hier is die oorlog, sien julle, hier is die oorlog, o, sien julle, hier is Rusland gehak in die kakebeen. Ek sal in my video, wanneer ek praat oor die bote wat gekonfiskeer word en alles daarmee saam, sal ek praat, want dit is so presies wat Esegiel 38 sê, maar ek wil nie nou op dit ingaan nie, maar ons kan so maklik vasgevang raak, kykers en luisteraars, in hierdie, ja, sien julle, hier is die derde wêreldoorlog, sien julle, kom 'n groot oorlog, sien julle, hoekom moet ons voorberei, hoekom moet ons preppers wees, voorbereiders wees, hoekom moet ons aansluit en inskakel en registreer, en hou van subscribe en like op die video, sodat meer mense kan gewaarsku raak. Ons kan ook daarin vasgevang word, dat ons sekere dele van die woord, ek wil nie sê vergeet nie, maar vergeet, menende, dat ons is so besig om te kyk na die tekens, dat ons nie ons psigies, staal, voorberei, gereed maak, vir daardie vervolging, wat op ons bedoel gaan wees. Dit is sekerlik hoekom Siener gesê het, hierdie Doringbos regering, hierdie nuwe wêreldorde, hierdie Babylon regering wat in Suid-Afrika gaan inkom, hy gaan ons erger vervolg as die swart regering. Erger as die swart regering. Nou waarom sal 'n regering wat oorwegend blank is, ons erger vervolg?
Dit kan net vir geloofsredes wees. Gee my hier kommentare in die kommentaar asseblief. Daar's altyd mense met baie wyse kommentaar en ek waardeer dit altyd, want ons is in die tyd wat Jeremia nog gesê het, ons leer mekaar. Ons leer mekaar. Ons is nog nie by die tyd waar Jeremia gesê het, na die herstel gaan daar 'n nuwe verbond met God se kinders, sy uitverkorenes, sy volk gesluit word en dan sal ons mekaar nie meer hoef te leer nie. Klein en groot sal hom ken, almal sal hom ken. Klein en groot. En julle sal mekaar nie meer hoef te leer van die Vader nie. So wonderlik, maar ons is nou nog daar. So net vinnig dan dankie vir die kommentare elke keer. Ek waardeer dit. Daar's altyd wyshede en wyse mense wat kommentaar lewer. Maar ja, kom ons kom terug na die punt toe. Jesus sê vir ons, saam met hierdie gerugte, na die gerugte, een nasie begin teen die ander opstaan. Ons sien dit nou reg voor ons oë, wêreldwyd. Ons sien dit wêreldwyd. In volgende video's wat sal volg, gaan ons hierdie opstand van nasies teen mekaar, gaan ons oor praat, gaan ons sien, gaan ons bespreek. Maar een van die dinge wat hy vir ons gesê het, is dan gaan die gelowiges vervolg word. Sommige van julle gaan in die gevangenis gewerp word, het hy gesê. Sommige van julle gaan doodgemaak word, het hy gesê. En is belangrik dat ons as gelowiges daardie tekens dan ook sien, sodat ons psigies veral, vleeslik, natuurlik, ons moet kos voorberei, wanneer ons nie kan koop of verkoop by voorbeeld nie, is maar net by wyse van voorbeeld, maar geestelik is baie belangrik. En ek wil nou graag vir julle 'n video speel van James O'Keefe, ook 'n baie goeie ondersoekende joernalis, 'n stukkie, en wat vir my soveel diepte en waarheid het. Ek speel gou vir julle die video. What is your price? Because if your price is not your life, then you are for sale. Goed, ek het nou vir julle die video gespeel. En wat hy basies daar gesê het, as jy vir enigiets bang is, dan is jy koopbaar. As jy bang is vir afpersing, dan word jy omgekoop. As jy lief is vir geld, word jy omgekoop. As jy bang is vir afpersing, word jy deur die afpersing omgekoop. So, enigiets wat jy vrees, enigiets wat jy liewer het as jou geloof in ons Skepper, deur sy seun, wat aan sy regterhand sit, en die Gees wat hier by ons is. Enigiets wat jy liewer het as dit, jou besigheid, jou werk, ek het so baie mense al gehoor, in die klein vervolging waaraan ek self al blootgestel was, ja, maar dis my job. Dis die woord wat hulle gebruik, verskoon die Engelse woord, maar dis wat al by geleentheid vir my, paar geleenthede gesê is, dis my job. Jou job, as dit vir jou belangriker is, en hier James O'Keefe gesê, daar's net een man wat kan staan eintlik, kykers en luisteraars, en dis die persoon wat sê, geen prys is hoër as ek is bereid om my lewe te gee. Ek's bereid om my lewe te gee vir my beginsel wat gefundeer, gegrond, gevestig is op my geloof. En dit is belangrik, want hierdie selfe Babylon, wat moet ons hom anders noem as Babylon? Wanneer hy sê in Nigerië veg hy vir Christene, jy veg vir Christene. Maar with flying colors, met vleiende vaandels, wen jy jou kongres 'n stemming om die aanhalings uit die Nuwe Testament van ons Bybel as gelowiges te verbied. Nou maak jy my dan baie de mekaar. Of nee, ek is nie de mekaar nie. Want die woord, ons Messias, Jesus het vir ons gesê. Hy het vir ons gesê, hulle gaan ons vervolg. En dis hoe dit gaan plaasvind. So as daar nou 'n student is op kampus wat gaan die Nuwe Testament aanhaal, gaan hy mos vervolg word. Hy gaan afgesit van die kampus af word, heel waarskynlik kan hy nog in die tronk beland, en eventueel gaan ons nog dood, sommiges gaan nog doodgemaak word door. Dit het ons Messias, ons koning, self vir ons, as sy kinders, gesê, gaan oor hierdie aarde afspeel. Dit is deel van die tekens van hierdie tye. En ons het nou al baie video's gesien van die tekens van die swaard en die hongersnood, die tweede perd, die eerste perd 2020 wat met 'n farmaseutiese situasie te doen gehad het, wat wêreldwyd was. Wêreldwyd het almal mombakkies skerms gedra oor die hele aardbol, dis 'n groot teken. Tweede teken was die vrede van die aarde word weggeneem. Ons sien hoe daar nie 'n land is, Nieu-Seeland, Australië, Madagaskar, Nigerië, Sudan, Somalië, Amerika. Ons sien nou die onrus met daardie ICE-agent wat 'n vrou doodgeskiet het en wat daarop gaan volg nou, wat nou gebeur het.
So hoe dit ook al sy, ons sien hoe die tweede perd van Openbaring wat die vrede van hierdie aarde af wegneem, sien ons mos nou plaasvind. Noem het, die hele Midde-Ooste, Rusland, China, wat betrokke is en betrek word by hierdie bouende, ontwikkelende, eskalerende derde wêreldoorlog. Die derde perd, in kort, eenvoudig Afrikaans, kos raak duur. Ons sien hoe kos al duur geraak het in die kleine. Hy gaan so duur raak dat hy oorgaan na die vierde perd toe van Openbaring. Wat die swaard is, dis wanneer hierdie Midde-Oosterse oorlog, hierdie Oekraïense oorlog met NAVO, Venezuela, die westelike sfeer, soos president Donald Trump sê, dat die westelike deel van die aardbol gaan hy oor beheer uitoefen, en natuurlik kan ons die poging sien in die oostelike deel van die aardbol ook, as ek het so kan sê. So dis die swaard van die vierde perd van Openbaring is oorlog. Dit is waar Ros gehak is in Jesegiel 8:39 om vir die oorlog uit te trek. Dis hierdie oorlog, wat ons reg voor ons oë sien. So daardie vierde perd kan ons klaar sien hoe hy opgestel word. Die swaard oorlog, pestilensies, jy moet onthou, wanneer hierdie oorlog uitbreek, hierdie hongersnood, want dis ook in die vierde perd, hongersnood, pestilensies, dan gaan hy is mos nou hierdie monkeypox, hierdie aapgriep of aapvirus en varkgriep, al hierdie wat gereed staan. Jy moet nie dink daardie virusse is ergens weggegooi nie. Hulle lê in wag om net oopgemaak te word. Dis al. Dis die pestilensies van die vierde perd van Openbaring. En dit gaan los en oopgelaat word, saam met hierdie swaard, die derde wêreldoorlog, saam met die hongersnood, waar hierdie diervoedsel, die derde perd gaan oorgaan na hongersnood, en dis wat ons sien. Saam met dit, en dis die doel van hierdie video, is vir u en vir my om te besef, dat ons gaan vervolg word. Jesus het dit gesê, die gelowiges gaan vervolg word. Sommige gaan in die tronke beland, voor die regsbanke beland, en andere gaan selfs doodgemaak word. Dis wat gaan gebeur. Dit het ons eie koning vir ons gesê. Nou is dit belangrik dat u en ek, en hiermee wil ek afsluit, dat u en ek gaan sit, soos my pa altyd gesê het, Gustaf, gaan sit op 'n klip, en gaan dink oor alles. Nou kom ons dink vir 'n oomblik hieroor. Wanneer daardie vervolging kom, as jy vreesagtig is, dan is dit jou prys. Dan gaan hulle jou deur vrees, gaan jou knieë knak. As jy lief is vir geld, gaan jou knieë knak, wanneer geld vir jou aangebied word, jou werk, my job, soos al vir my gesê is. Wanneer jy aansien nastreef, en dis jou prys, dan is jy enige prys, behalwe jou lewe, dan is jy omkoopbaar, dan gaan jy feilbaar wees. Kykers en luisteraars, ons eie voorouers het op brandstapels gestaan, want hulle prys was hulle lewe. Jy weet, ek wil vir jou vinnig 'n staaltjie vertel. Toe ek op skool was en my broer gesneuwel het in 32 bataljon op die grens in Angola, tydens die slag of die geveg van Savate. Elke Vrydagoggend, as ek nou reg onthou, het ons die stem gesing in die skool. En dit het my altyd, wanneer ek die strofe gesing het, ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou Suid-Afrika, dan het ek altyd, gedink daaroor. Dit was vir my seker die dierste woorde in die stem. Ons sal lewe, ons sal sterwe, ons vir jou Suid-Afrika. Nou daardie Suid-Afrika het vergestal ons God, want dit was 'n godsryk hier in Suid-Afrika. Ons het 'n huis mos opgerig, het Jan van Riebeeck se gelofte mos afgelê, om 'n huis, 'n volkshuis te stig, op te rig, hier in die suidpunt van Afrika, vir ons Skepper, wat die woord Suid-Afrika mos nou maar net, noem het maar verteenwoordig, of meer vereenselwig word. En daardie woorde het my altyd, maar die eerste oggend wat ek weer terug is, na my broer se afsterwe, en ons sing daardie stem, die stem, en ek sing daardie strofe van ons sal lewe, ons sal sterwe, het ek vir die eerste keer besef en verstaan, wat dit beteken om te sing, dat jy sal sterwe vir iets. Nou ek wil afsluit van oggend of vanmiddag, om vir u te sê,
dat ons moet vir mekaar sing en sê, ons sal lewe, ons sal sterwe vir ons God. Deur sy Seun en sy Gees sal ons lewe en sal ons sterwe. En nie vrees nie, nie geld nie, nie aansien nie, niks moet vir u 'n prys wees wat u kan loskoop van dit nie. Want dan is jy so verlore as wat jy kan wees. So ek wil graag net in hierdie tye wat ons nou ingaan, dat u en ek gaan sit op 'n klip, op die mat, op die stoel gaan sit net in stilte en gaan dink. En dan met jou gesin, met jou vrou en jou kinders en sê, vrou, kinders, ons gaan hier 'n geweldstyd in, waar ons as gelowiges vervolg gaan word. Dit het ons koning vir ons vooruit gesê. En jy moet geen prys, nie jou akademiese kwalifikasies nie die feit dat jy in jou finale jaar van 'n mediese dokter of 'n ingenieur of wat ook al is nie omdat jy 'n suksesvolle besigheid het en dit nie wil verloor nie omdat jy geld het en dit nie wil verloor nie omdat jy bang is en daardeur dit gaan verloor nie, wat ook al daardie prys is. James O'Keefe het vir my so mooi gesê, as enige iets jou prys is behalwe jou lewe, is jy koopbaar, is jy valbaar, is jy feilbaar, kan jy misluk, gaan jy in jou geloof, en die Satan gaan dit wat jy in swak is, dit wat jy in omkoop of koopbaar is, gaan hy oor jou pad bring. Dis hoekom Jesus vir daardie ryk man in die Bybel gesê het, wat vir hom gesê het, Jesus, Vader, Koning, ek het alles gedoen. Ek het die wette gehou, ek het alles gedoen. Wat moet ek nog doen om die ewige lewe te beerwe? En Jesus het geweet, geld is vir hom belangrik. Hy het geweet sy besittings, en hy daardie ding wat vir hom belangriker was as sy lewe, het Jesus vir hom gesê, gaan en verkoop al jou goed. En ek kan vir u sê, as hy alles verkoop het, sou die Vader hom nog dubbeld geseën het. Daarna, miskien 5 jaar daarna of 10 jaar daarna, en sou jy weer gelees het, hoe skatryk hy toe was. Soos wat met Job die geval was. Want die Vader eer altyd diegene wat hom eer. Altyd. Dis hoe dit werk. Die beloftes staan ruim die hele Bybel vol. So laat ons onsself gereed maak en reg maak. En nie meer hierdie leuns van hierdie wêreldorde vir soetkoek opeet, wanneer hulle vir jou sê, ons veg vir Christene in Nigerië. Nee, jou kongres laat dan 'n besluit deurgaan wat my Nuwe Testament nie meer mag aanhaal op kampusse nie. Nee. Nee, jy blaf my nie. Ons is ingelig, ons sien dit vir wat dit is, ons is ingelig wêreldsgewys, ons is ingelig Bybelsgewys, en waar ons profete, waarvan die Seun, die Lam, een was, 'n profeet, 'n koning, 'n priester, hy was dit alles, ons koning. En hy het saam met die profete vir ons geprofeteer, en vir ons gesê, eintlik in die woorde wat James O'Keefe gesê het, niks moet vir jou belangriker wees as jou lewe nie. Want as jou lewe jou prys is, dan is jy bereid om soos ons Franse protestante jou lewe te gee vir jou Skepper. En die roem en die eer daarvan is ad infinitum, tot in alle ewigheid. Pragtige week vir u tot ons weer praat. Totsiens.